Koning Louis en Mani Meerkat het die aand tot laat gewerk aan die kaart na die verbode woud. Nadat hulle lekker geëet het, sê koning Louis: "Goed dan, Mani. Ek dink ons weet nou presies hoe die pad loop na die verbode woud toe. Onthou, daar is hoë berge en baie digte bosse. Daar is ook ekko's in die verbode woud. Ons moenie deurmekaar raak nie. Jy moet net na my stem luister en nie na ander stemme nie. Soms gaan ons nie goed kan sien nie, want daar's baie mis. Daarom dink ek ons moet 'n tou aan elkeen van ons vasmaak, sodat een van ons nie wegraak of mekaar verloor nie." "Dis reg so, U Majesteit. Ek doen net wat u vir my sê om te doen," sê Mani Meerkat. "Nou maar goed. Gaan slaap nou, maar onthou, nie 'n woord hiervan vir enige iemand nie." "My mond is toegesluit, U Majesteit, en die sleutel het ek weggegooi," sê Mani Meerkat en staan op aandag voor koning Louis Leeu. Koning Louis Leeu en Mani Meerkat het die nag lekker geslaap, want hulle was moeg van die dag se harde werk aan die beplanning vir die volgende dag se lang reis. Nog voor die son die volgende dag sy kop uitgesteek het, was Mani Meerkat en koning Louis Leeu al in die pad. Met die kaart in sy hand het koning Louis mooi gekyk waar die hoë berge bo kan die verbode woud uittroon. Toe die sonnetjie al lekker skyn, het hulle al 'n hele end ver gestap. "Ja, ek dink ons stap goed, Mani," sê koning Louis Leeu. "Ek dink as ons nou 'n bietjie rus en iets eet en 'n bietjie water drink, gaan ons weer reg wees om verder te stap. En as alles goed gaan, sal ons so teen son onder by die verbode woud wees. Dan kan ons daar in my suster se grot slaap. Sy sal baie bly wees om ons daar te ontvang en slaapplek te gee. Haar naam is Elsa." "Is sy ook 'n koningin, U Majesteit?" "Nee, Mani, sy is my suster, daarom is sy 'n prinses. Jy kan haar prinses Elsa noem," sê koning Louis. "Dis reg so, U Majesteit." "Maar nou moet jy mooi luister, Mani. Van nou af mag jy nie vir my U Majesteit of koning Louis Leeu noem nie. Niemand in die verbode woud mag weet wie ek is nie," sê koning Louis en vee die sweet van sy gesig af. "Ekskuus, U Majesteit, maar nou verstaan ek nie," sê Mani Meerkat. "Dit is omdat ons albei in groot gevaar kan wees as die verbode woud weet wie ons is. Van nou af moet jy vir my Lukas Leeu noem. Sê dit." "Dis reg so, Lukas Leeu," sê Mani en hy kyk met groot oë na koning Louis Leeu. "Onthou dit asseblief, Mani. Ek sal van nou af vir jou meester Meerkat noem. Ons mag glad nie mekaar se name in daardie woud sê nie. Nou goed, kom ons drink nog 'n bietjie water en dan stap ons na prinses Elsa se grot toe. Tink Tinkie het reeds na haar toe gevlieg om vir haar te sê ek kom vir haar kuier en sy verwag ons daar." Teen die middag het hulle by die rivier van die noorde aangekom. Die rivier was baie vol en hulle moes ver stap om by 'n klompie rotse te kom wat in die rivier lê. "Nou moet jy mooi trap, meester," sê koning Louis Leeu. "Hierdie rotse is baie glad en as ons gly en in die rivier val, gaan ons nie kan uitkom nie. Bly by my en hou aan die tou tussen ons vas." "Goed, Lukas," sê Mani skaam en sien hoe koning Louis Leeu vir hom oogknip. Toe klim hulle versigtig oor die rotse in die rivier tot aan die ander kant. Die rotse is baie nat en glad van al die mis en watersproei, maar hulle het versigtig geklim. Koning Louis en Mani Meerkat was baie bly toe hulle aan die oorkant van die rivier kom. "Nou is dit nie meer ver nie, dan is ons by prinses Elsa se grot. Ek moet sê, dit sal nogal lekker wees om lekker te eet en te gaan rus. Maar nou moet ons eers aanstap, anders raak dit donker en dan moet ons hier in die verbode woud slaap. Ek dink nie dis 'n goeie idee nie. So kom ons wikkel," sê koning Louis Leeu. Die pad in die verbode woud was baie steil en hulle moes stadig stap sodat hulle nie gly en teen die steil kante afval nie. Net toe die son se strale lank begin raak en die donkerte nader kom, sien hulle die grot van prinses Elsa. Sy was baie vriendelik en het nogal baie soos koning Louis gelyk. Kom nader, my liewe broer. Ah, ek het jou so lank laas gesien. Baie welkom by ons." En jy is seker Mani? Vra prinses Elsa. Ja, prinses Elsa, dit is baie aangenaam om u te ontmoet, sê Mani Meerkat en buig laag voor prinses Elsa. Prinses Elsa lag vriendelik. Jy hoef nie voor my te buig nie, Mani, en jy kan my gerus Elsa noem. Koning Louis Leeu en Mani Meerkat het daardie aand heerlik geëet aan die smaaklike kos wat prinses Elsa vir hulle gemaak het. En na ete het hulle oë begin toeval van die vaakheid. Kom julle, kom slaap lekker. Ons het vir julle beddens opgemaak sodat julle lekker warm kan slaap. Dit word baie koud hier in die verbode woud. Ek sal julle môreoggend vroeg wakker maak en dan kan julle gou 'n lekker warm ontbyt eet voordat julle weer in die pad val. En daarmee het koning Louis Leeu en Mani Meerkat gaan inkruip en heerlik warm aan die slaap geraak.